Goeiedag lieve vriende en baie welkom by vanoggend se Woensdag Woord. Op 'n heel koue en bewolkte woensdagoggend wil ek met jou kom gesels oor die mite van volwassenheid. Ek het 2 aande terug het ek gekyk hoe Lloyd Harris in die US Open vir Opelka wen en die eerste keer in sy loopbaan 'n kwart eindstryd behaal en ek het net gedink oor die gedagte van die underdog. Die Bybel is ook vol stories van mense wat underdogs was. Die voor die hand liggendste voorbeeld is Dawid en Goliat. Dawid wat die underdog was. En dit het my hierdie vraag laat vra. Is dit net mense wat professioneel is, mense wat genoeg studeer het, mense wat genoeg sekere dinge gedoen het, wat toegelaat word om deur God gebruik te word, of wat ten minste toegelaat word om iets te bereik in hierdie lewe. En ek dink dis 'n mite. Ons het 'n leuen begin glo dat ons sekere kwalifikasies nodig het, dat ons sekere medaljes en trofees nodig het voordat ons dinge kan doen. Ek gaan 'n eenvoudige voorbeeld gebruik. Ons gemeente is 'n missionêre kerk. Missionêre kerk beteken dat elke liewe lidmaat 'n rol het om te speel, dat elke liewe lidmaat wat op 'n Sondag uit hierdie gebou uitstap, die sendingveld instap, dat hierdie geboue, hierdie klaskamers, hierdie saal, tot elke liewe lidmaat se beskikking is, as hulle hulle hand opsteek en sê, ek wil 'n ondersteuningsgroep begin vir A, B of C, ek wil 'n selgroep begin. Die reël of die rule of thumb is kry nog 3 mense wat passievol is saam met jou en dan kom gesels jy en reël jy iets. Ons het al te veel gesien dat dit platloop of platval as dit net een persoon is. Maar ons is 'n missionêre kerk. Elke persoon het sy jou kwalifikasies, het sy jou ervaring in die verlede, het gawes gekry van die Here af. Elke liewe persoon het iets op hulle hart en daarom is ons as lidmate almal deel van die aaspan, van God se aaspan. Nou daar was in die 2000s is daar 'n aanlyn ensiklopedie begin deur 2 ouens in Wallis, Jimmy Wales en Larry Sanger. Ja, seker nie in Wallis, seker in Amerika, maar die man se van was Wales gewees. En die aanlyn ensiklopedie se naam was Newpedia gewees. En die hele gedagte van Newpedia is dat die artikels moet deur experts geskryf word. Dit moet nagevors word, dit moet gecheck word, gedubbelcheck word. En hulle het agtergekom dat dit baie stadig beweeg. In dieselfde tyd het 'n ander tipe ensiklopedie begin en hierdie ensiklopedie se naam was Wikipedia. Ons ken Wikipedia, ons lees baie op Wikipedia. Wikipedia het 'n ander invalshoek gehad. Wikipedia het gesê, kom ons gee die publiek toegang om self artikels te skryf, maar ons gee ook die publiek die reg om die artikels te kritiseer of opbouende kritiek te sê of te sê hierdie is akkuraat, hierdie is nie akkuraat nie. So die hele gedagte was uiteindelik gewees dat die massas korrigeer. So as daar iets fout is in 'n artikel, kan enige persoon sê, maar hierdie is nie reg nie. Kom ons double check dit. En wat gebeur het is die volgende. It took the experts 3 years to create 24 articles and the non-experts 1 year to create 20,000 articles. Die massas het in 1 jaar 20,000 artikels geskryf. Goeie artikels, hulle het mekaar uitgesort en gekritiseer en die foute uitgehaal en die experts kon in 3 jaar net 24 artikels geskryf het. Ons sit met 'n leen wat ons glo en hierdie leen is dat ons moet professioneel wees om iets aan te pak. Die eenvoudigste voorbeeld vir my is so baie van ons gemeentelede het die potensiaal om 'n selgroep te begin, om 'n Bybelstudie te begin, maar ons glo die leen dat net 'n dominee dit kan doen.
En dit is net absoluut nie waar nie. En jy kan ook sê, ja, maar ek is nie mature genoeg of volwassen genoeg om dit te doen nie. En daar is die leen nog verder in jou. Hoe meer ons iets doen, hoe meer leer ons uit ons foute en hoe meer volwassen raak ons, hoe meer mature ons in dit in. Ja, jy gaan foute maak, ek maak foute, dominee Hetty, dominee Neil, die dominees in die ring, allemaal maak foute. En ons leer uit ons foute uit. En soos wat ons dit doen, soos wat ons aanhou dit doen, raak ons meer volwassen dit. Dit beteken nie, ek gaan volgende week dalk nie iets stupid sê nie, dalk sê ek iets wat dom is, maar dan gesels my collega's met my, of van die lidmate gesels met my, en sê maar ek weet nie of dit of dit of dit wat jy gesê het so akkuraat is nie, en dan gaan toets ek het met die Here, en ek pas aan, en ek verander, en ek probeer dit volgende keer beter doen. Ek probeer meer en meer volwassen raak in dit wat my passie is. En daarom daag ek jou uit, wat ook al die Here op jou hart sit, wat ook al die Here op jou hart sit, moenie die verskoning gebruik dat ek nie gekwalifiseerd is nie. Begin dit aanpak. Kry 2 of 3 mense wat saam met jou passievol is. Enig iets werk in elk geval beter as ons mense in die gesig kyk en op die naam roep en sê, sal jy, Piet, Koos, Sari, Sunny, sal jy hierdie saam met my aanpak? Ek wil die laaste story vertel. Ons het die afgelope 3 weke begin muziek opneem in die kerk. En ons het hierdie muziek op YouTube gesit en ek het vir Armand, een van ons technische werkers hier by die kerk gevra, sal jy asseblief video's neem van ons? En hy het als gelag en gesê, ek het nie idee hoe om video's te neem nie. En 3 weke, en die vordering wat in 3 weke gebeur het, is mind-blowing, ek kan nie een ander woord gebruik nie. Skielik het hy begin kyk van watse hoeke gaan ek gebruik, hoe gaan ek die video's neem, hoe is die lig. In 3 weke het hy so gegroei, net omdat hy iets begin doen het en nie een verskoning gemaakt. Wel, hy het een verskoning in die begin gemaakt, maar ek het vir hom ook gesê dat ek sal hom vertrou. En ons sal saam leer en ons sal het saam uitvier. Dit is vir my amazing, as ons net iets begin doen. En dan, ja, daar gaan kritiek na ons kant kom. Dit is ook oké. Okay. Daar gaan kritiek na ons kant toe kom. En ons moet dit direct naar die Here toe vat. En ons moet vir hom vraag, is het waar, is het nie waar nie? As het waar is, hoe pas ek aan, hoe maak ek het beter, hoe raak ek meer mature, meer volwassen in hierdie? Die beste voorbeeld vir my is die feit dat Jesus sy disciples wat hy gekies het, was baie eenvoudige mense. Het was vissermanne gewees, tollenaars gewees, goeie, slechte mense, eenvoudige mense. En Jesus het gesê, ek gaan die wêreld verander deur julle klomp. Nie een klomp rabbies nie, nie een klomp professors nie, nie een klomp onderwijs. Gewone vissermanne, gewone mense. En dalk is jy een professor, dalk is jy een visserman, dalk is jy een onderwijser, dalk is jy een dokter, dalk. Dit is nie die punt nie. Die punt is, wat ook al die Here op jou hart druk, gaan doen het. Gaan doen het en groei daarin. En wees oop vir opmerkings, wees oop vir kritiek. Die disciples het ook baie kritiek gekry. Mag jy dit gaan doen? Kom ons sluit die oor. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om die kinders te wees. En help ons om 'n missionêre gemeente te wees, wat uitleef, wat uitgaan, wat doen wat U op ons harte gesit het. En dat ons nie verskonings gebruik oor kwalifikasies nie, en medaljes en trofees nie. Maar dat ons net begin, Here, en U vertrou dat U die pad saam met ons sal stap. Amen.